Hallo vriende, dis nou die tweede video vir December. Word 'n bietjie rustig. Kry 'n bietjie koffie. Ek kry 'n bietjie koud nou. Maar ek sal nou vir julle verduidelik waar ons is. Ons gesels nog 'n bietjie oor Kersfees en impak wat Jesus gehad het op die mensdom. Ons gee so 'n bietjie aandag daaraan. Wees 'n bietjie rustig, ek is nou terug vir julle. Hallo julle, ons is nou weer terug. Ek het soos julle al gehoor, ek gaan by die toer so 'n bietjie deur Europa. Ons is nou in Switserland. Hier by 'n plek met die naam van Laterbrune. Ek ken nou net jongvrou kampterrein. En ons is hier in die middel van die Alpe. Kry baie koud nou, seker maar soos dit ook maar was. Lyk my oor in Europa, hou maar van Kersfees so in die koue. Maar ek wil nie daaroor praat nie. Ek wil graag met julle gesels oor die Jesaja wat gesê het dat die jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en sy sal hom Immanuel noem. So die laaste gedeelte daar in Jesaja 7 vers 14 in die 83 vertaling. Die wyse waarop Jesus vir ons Immanuel is. Verlede week het ek met julle gepraat oor iets wat ons aan die Louvre opgeneem het. En al die skilderye lyk vir my is genoeg bewyse en as 'n mens dink aan die kerke en die kathedrale, al die skilderye en glaswerk wat dui op die geboorte van Christus is eintlik baie spesiaal. Ek wil 'n bietjie verder met julle gesels oor die Immanuel gedagte. God is met ons. Dit is so 'n mooi tema wat die Here vir ons gee. Terwyl ons deur Europa toer, sien ons mense is baie nors. Die mense wil jou nie help nie, en ek verstaan in elk geval nie wat jy sê nie, nou in elk geval nie van Engels nie. Maar ek sê dit verhoor nie daar by ons in Suid-Afrika se mense ook maar net so nors. So as dat die mens sonder die Here Jesus Christus moet net veg vir homself, dis wêreldoorloë en dis ellende waar ons vandag is, lyk my oor dat ons nooit gestop het nie. Lyk my is die Here Jesus die enigste wat ons vrede kan bring. En daarom is die woord van Immanuel en die vrede wat hy vir ons bring so spesiaal. Terwyl ons hier stap, ervaar ons hierdie vrede. In die agtergrond hoor jy sulke klokke wat om die diere se nekke vasgemaak word. In die agtergrond is daar 'n waterval. Daar's 'n kerkklok wat lui en 'n stroompie wat loop. Soveel rustigheid wat dit bring vir 'n mens. Ek glo wanneer die Here Jesus in ons harte inkom, dan neem hy die storm weg. En hy bring vir ons ware vrede. Hy bring vir ons 'n omgewing waar ons kan sien hoe mooi is die wêreld wat hy geskep het. Ek sal vir julle so 'n paar foto's wys hier van waar ons nou is. Dis pragtig hier. Ongelooflik. Ek wil nou nie woord ongelooflik gebruik nie, want waar die Here is, is altyd geloof. Maar dis soos dat die Here vrede bring vir mense. En ek vertrou so dat Immanuel, die woord Immanuel, hierdie Kersfees vir jou en jou gesin, en maak nie saak waar jy is nie, vir jou baie sal beteken. Dat jy ook in die teenwoordigheid en die wonderlike vuur van die koms van Christus bewus sal wees van hoe dat die Here vir ons seën. Kersfees is wel 'n tyd van feesvier, maar Kersfees is 'n teken van God se teenwoordigheid en die kosbare woorde van Immanuel wat Jesaja reeds in die Ou Testament aan ons voorgehou het. Kom ons soek dan na die vrede. Kom ons erken die Immanuel in ons lewe. Ons is kinders van God, ons straal vreugde uit. Vriendelikheid uit ons sit. Ons het blydskap in ons hart en dis ons waar Kersfees moet gaan en ek moet eintlik nou nie woord Kersfees gebruik seker nou nie. Ons praat meer oor die geboorte van die Here Jesus Christus. Kom ons bid net saam, ons bid net saam. En Here, so bring ons hulde aan U as die koning wat vrede in ons harte kom vestig het. Is die een aan wie ons die hulde wil bring vir die rustigheid wat jy ons lewens bring, die natuur wat jy vir ons gee, die geleenthede wat ons bied
ook in hierdie tyd, Here, wanneer ons families by mekaar kom, kom ons vat hande, leer vir ons om hande te vat en mekaar lief te hê met die liefde wat U vir ons gee. Ons bely, Here, dat ons U ook baie lief het en vra dat U vir ons help dat hierdie liefde ook so uitgestraal sal word. Dankie vir die genade en dankie, Here, in besonder vir die wyse wat U Immanuel met ons is. Amen, amen. Wonderlik om Here so te dien saam. Een vrede mag vir Kersfees, hier is nou nummer 2, wat so paar wat ons gaan maak. Ons gaan vir julle paar fotootjies wys van waar ons nou is. Ek het ook ander video's gemaak van die tour. Ek gaan kyk maar, dat is die dingse naam, sy reis na Ærens. Ek het so paar video's geplaas, maar hier is nou speciaal net vir die voorbereiding vir Kersfees. Die Here seën julle, dat ons volgende week met mekaar kom. Ons gaan nog so paar video's maak vir julle, so tot die einde van die jaar toe. Wees lief vir die Here, en onthou, hy is baie, baie lief vir jou ook. Tot ziens, ons volgende keer, volgende week in elkaar weer kan zien.